in one instant. Barclay said die volgende. Possibly what Paul means is that if we gaze at Christ, we in the end reflect Him. His image appears in our lives. It is a law of life that we become like the people we gaze at. People hear or worship someone and begin to reflect his ways. If we contemplate Jesus Christ, in the end, we come to reflect Him. My desire is that I will reflect Him more and more on a daily basis. That as people look at me, Christ in me, we heard the other day, Christ in me, the hope of glory. Ek is die wynstok, julle is die lote. Laat die loot dan na die wynstok kyk en in die wynstok bly, sodat hoe meer ons in hom bly, hoe meer word ons soos hy. This change is not instantaneous. It is precept upon precept, line upon line. In other words, it takes time. It takes time. Not all of us are on the same level. And therefore, I cannot come with my knowledge of Christ and my being in Christ and come to another person and talk to him from up here to down there. Verstaan julle wat ek sê? Want dan begin jy ook in jouself. Wanneer die oomblik wanneer jy dit doen, verloor jy alles. Want dan is jy mos nou weer in jouself opgeblaas. Paulus sê ons moenie opgeblaas word in die kennis wat ons het nie. Maar in nederigheid moet die een die ander een hoor as homself. In nederigheid. Humbleness. As a child of God, you must listen to this very carefully. As a child of God, everything that happens in your life will fit into this saying of precept upon precept, line upon line. Nothing that happens in your life happens accidentally. No. Gebeur nie toevallig nie. Want as ons God glo, dan moet ons glo dat God sê, ek ken die einde van die begin af. Met ander woorde, dinge wat met my gebeur nie, dat God sê, o, jette, wat het ek nou gedoen? Hy weet dit. Hy weet presies wat jy op hierdie oomblik dink. Hy weet presies wat jy hierna gaan doen. En dit is hoekom, ek is 'n sluk water. Net om asem te kry vir hierdie ding wat ek nou gaan sê. Hoeveel mense gaan eendag hemel toe gaan? Enige iemand? Few will enter. Dit is hoekom dit vir my so belangrik is om vir u te sê, moenie bekommerd wees oor al die ander dinge wat aangaan nie. Fokus op Jesus Christus, en wanneer jy begin fokus op Jesus Christus, sal dit wat in jou is na buite werk, en mense sal na jou kyk en sê, I want what you have. Then you don't have to try and convince people. Things are happening. Dinge gebeur in die wêreld. Islam is besig om die wêreld oor te vat. Gaan ons dit keer? Nee. Wat kan ons doen? Fokus op Jesus Christus. En hom as gekruisigde. Want dan gee jy hom die geleentheid om deur jou te werk, nie met jou woorde nie, maar deur jou lewe wat jy leef. Paul understood this principle.
Romans 8:26. Likewise, the Spirit also helps our infirmities. Wow. For we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit Himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. And He, searching the hearts, knows what is the mind of the Spirit, because He makes intercession for the saints according to the will of God. And we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. You love God? Amen. Do you think you are called according to His purpose? Then all the things that are happening to you works out for the better, works out to your advantage, because God wants you to bring to a place where He can really live in you and work in you, through you, to other people. Amen. God will change your life. He will change your life. The only thing that God needs is for His Spirit, is your ear and a willing heart to be able to tell you about the things that God wants you to know. All that God wants from you is a willing ear and a heart that will say, Lord, what will you have me do? Nie om te redeneer, om te dink dit of dat, maar net om te sê, ek hoor, wat moet ek doen, Here? En die Here sal vir jou 10-10-1 sê, gaan lees in my woord. Daar's 'n lied wat sê, wat Wilma hulle gesing het, ek dink iemand het gesing, ek gee jou my woord. En ek weet, ons het dit baie gesê, maar die Petrus kom en hy sê dit ook. Hy sê, God het ons alles gegee wat kan dien tot die godsvrug in die lewe. Ons het niks meer nodig nie. Ons het nodig om hom te leer ken. Gebod op gebod, sê die Afrikaans. Lyn op lyn, bietjie vir bietjie. Sometimes we are under the impression that we can only learn from good things. Oh, I'm so blessed. Yes, I'm blessed. But you know what? When I'm not blessed, when things are going difficult, when there are things that are difficult and things are not working out the way I think it should, God is also working with that. Die Here werk ook met dit. But we have seen that God uses all things in order to bring us to what He wants us to be. We sang that song. Ons daai lied gesing. We all have experienced difficulties in our lives. Almal van ons. Almal van ons het dinge ervaar. Moeilike omstandighede. En as iemand vir my sê my lewe is net plain sailing, dan sê ek, kom ek vir jou bid. Is nie die waarheid nie. We have been blessed many times, but we need to look deeper to see that in all these things, God is working in us to will to do His good pleasure. Ek sê weer, die Verenigde Nasies kan sê wat hulle wil. President Donald Trump kan sê wat hy wil. Theresa May kan sê wat sy wil. Angela Merkel kan sê wat sy wil. En elke ander president of wat ook al kan sê wat hulle wil. Maar God is nog al die tyd in beheer. Hy is die een wat hulle daar geplaas het, hy is die een wat hulle kan afhaal. Afhaal as hy wil. En dan moet ons sê dat ons is in 'n plek as ons die Here vertrou, dan sê God vir my in sy woord, al hierdie dinge, hierdie ding wat die mense nou so vrees van die onteiening van grond. Ek wil vir u sê, ek weet wat in mense se harte opgaan. Maar ek wil vir u sê, as ek die Here vertrou, as ek God vertrou, dan maak dit nie saak
wat die konstitusie sê nie, dan maak dit nie saak wat die politieke mense sê nie. God is in beheer, nie hulle nie. Amen. Nou, ons is beangs. Die WhatsApps gaan deur die land. WhatsApp. En dit wek vrees op in mense. En wanneer vrees daar is geloof nie daar nie. Ons moet anders te WhatsApp. Ons moet sê die Here is in beheer, die Here is in beheer. Maak nie saak wat die wêreld sê nie, God is in beheer. En as jy dit glo, skree ons uit amen. Amen. As ek vir u sou sê dat daar is 'n negatiewe kant van God, sou jy dan onmiddellik vir my sê, waar val jy uit, broers? En nou sal sê, dis onmoontlik. God is 'n positiewe mens. Ag, ek meen, God. Maar hy is nie mens nie, hy is God. Maar kom ons kyk na Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. God se liefde was vir wie? Vir die wêreld. Was die wêreld 'n positiewe ding? Nee. Ek het al gesê, want nouliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe. Vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God het sy liefde bewys, tot ons daarin bewys dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Wat is 'n sondaar? Wat is 'n sondaar? Dis nie iemand wat dinge doen nie, dis iemand wat nie Christus in hulle lewe het nie. Because if somebody is outside of Christ, no matter what he does, he's lost. It's not what they do, it's who they believe in. If they do not believe in Jesus Christ and then as in him crucified, then they are lost. Maar toe ons nog daar was, in ons vieslikheid, het God ons lief gehad, het Christus, het God sy seun gestuur na 'n negatiewe ding, om 'n positiewe aan die uiteinde tot stand te bring. Wanneer was ons op pad? Kom ons wees eerlik. Ons was op pad hel toe. Almal van ons was op pad hel toe, voordat ons Christus ontmoet het. Maak die saak hoe goed ek was nie. Maak die saak hoe mooi ek was nie. Maak die saak wat se kar ek gery het of wat ook al nie. As ek nie Christus in my lewe gehad het nie, was ek op pad hel toe. En 'n groot gedeelte van die mensdom is op pad hel toe. En die Here weet dit. Ek lees vanoggend in Romeine, staan daar ook geskryf, dat net die Engels sê, 'n remnant van Israel sal gered word. God het dit so bepaal. En dit is hoekom ek sê, kom ons fokus op Jesus in ons lewe. Kom ons fokus op hom wat in ons woon. Kom ons fokus dat ons in die wynstok sal bly. En dat die wynstok die een sal wees wat ons bietjie vir bietjie, ek wil vir u sê, die wynstok kom nou net skielik by my op. Het jy al gedink wat sal gebeur as die wynstok net op een slag daai lood gooi? Lood sal dit nie kan hanteer nie. Dit kom bietjie vir bietjie. Precept upon precept, line upon line, little by little.